Geloof is nie altyd veilig nie. Wat beteken dit? Dit beteken dat ons dink soms dat geloof moet altyd maanskyn en rose in ons lewe bring. En dis nie die geval nie. Ons leer uit soveel Bybelfigure, soos byvoorbeeld Abraham se lewe, dat die Here hom op ontsettend baie geloofsreise wat toetse was geneem het. Miskien is jy op 'n plek waar die Here jou huidiglik deur 'n geloofstoets plaas, waar jy net voel asof dinge net nie reg is nie en asof alles op jou neerkom. Wat Abraham se lewe vir ons kom leer is dat hy slaag daai geloofstoetse deur te vertrou dat die Here 100% in beheer bly van hierdie kosmos en ook van jou lewe. Dit was wel vir my bevrydend geweest om te weet, maak nie saak waardeur die Here my nou laat gaan nie. Hy bly in beheer van my lewe. En dat hy my nooit sal los nie, dat hy my nooit my hand sal los of my sal verlaat nie. En mag dit ook jou geloof in hierdie tyd verdiep.